Johannes 20 van vers 11 af. Kom ons buig net ons hoofde saam. Ja, Here, U woord is die voedsel, sodat ons kan leef. U vul ons met die brood van die lewe. Sonder die woord, Here, sal ons honger ly. En daarom, Here, is dit wonderlik om elke keer die woord te kan oopmaak in ons persoonlike stilte tyd. En dan ook spesiaal op 'n Sondagmôre, wat ons weet dat die Gees elke oomblik met ons praat deur die woord. Duidelik praat. Here, wat 'n voorreg om die woord in ons eie taal te hê. Wat 'n voorreg om op 'n Sondagmôre te kan hoor hoe die woord gebring word, sodat ons dit kan verstaan. Here, U gaan ons voed. Ons weet dit. Want ons hou vas aan die beloftes. Die beloftes wat sê, my woord sal nie leeg terugkeer. Die woord is die lig vir ons pad. Amen. Johannes 20 van vers 11 af. Maar Maria het buitekant by die graf gestaan en ween. Nou, hierdie verhaal word vir ons vertel, of dit gebeur het voordat hulle gegaan het en vir die disippels vertel het, en die disippels het gekom, weet ons nie heeltemal nie. Die res van die skrywers, hulle gebruik verskillende verhale vanuit hierdie opstandingsverhaal om 'n bepaalde boodskap vir ons deur te gee. En dit gaan nie regtig waar dit presies inpas nie, maar wat die boodskap vir ons wil leer vanmôre. So, die disippels is terug, en nou is Maria daar. Die ander evangelies vertel ons dat sy nie alleen was nie, dat daar ander vroue saam met haar was op hierdie stadium. Sy staan buitekant die graf en ween. En terwyl sy ween, buig sy na die graf toe en sien 2 engele daar sit met wit klere aan, een by die hoof en een by die voete waar die liggaam van Jesus gelê het. En hulle sê vir haar, vrou, waarom ween jy? Sy antwoord hulle, omdat hulle my Here weggeneem het en ek weet nie waar hulle hom neergelê het. Toe sy dit gesê het, draai sy haar om agtertoe en sien Jesus staan. Sy het nie geweet dat dit Jesus was nie. Jesus sê vir haar, vrou, waarom ween jy? Wie soek jy? Sy het gedink dat die tuinier was en antwoord hom, meneer, as jy hom weggedraai, sê vir my, waar jy hom neergelê, ek sal hom wegneem. Jesus sê vir haar, Maria. Sy draai haar om en sê vir hom, Rabboni. Dit beteken meester. Jesus sê vir haar, raak my nie aan nie, want ek het nog nie opgevaar na my Vader nie, maar gaan na my broeders en sê vir hulle, ek vaar op na my Vader en julle Vader en my God en julle God. Maria Magdalena het aan die disippels gaan vertel dat sy die Here gesien het, dat hy dit vir haar gesien het. Net tot sover. 'n toestand van hartseer. 'n toestand van hartseer by die graf. En terwyl Maria hartseer is, sien sy niks. Want hartseer veroorsaak dat jy nie lekker sien wat God besig is om te doen. Die ongelooflike van hierdie verhaal is dat Maria sien 'n paar keer dinge wat God vir haar wil gee om vir haar te sê, Maria, daar's meer wat aangaan as wat jy op hierdie stadium kan sien. Maria is so vasgevang in hierdie een doel wat sy in haar lewe het op hierdie stadium is. Sy wil tog net Jesus se liggaam kry en sy wil hom terug gaan plaas in die graf.
oë vasgevang is in die hier en nou. En dit wat sy dink, sy sien, en dit wat sy dink, sy ervaar, mis sy alles. Die eerste wat sy mis, is die twee engele wat staan en waar hulle staan. Onthou, as ons na Johannes kyk, moet jy altyd onthou, Johannes vertel vir ons 'n bepaalde verhaal. Hy wil hê jy moet saam gaan kyk na die lens waar hy kyk na hierdie verhaal, en hy's besig om goedes bymekaar te sit, sodat jy meer sal verstaan oor die opstanding, as wat jy net die verhaal hoor. So die eerste wat hy doen is, hy bring vir ons die verhaal in, en hy vat vir ons na twee engele wat daar staan, en dit is interessant genoeg, as jy die twee engele kyk, waar hulle staan. Kyk daar vers 12. En sien hy twee engele daar sit, met wit klere aan. Hulle sit daar, hulle twee het wit klere aan, een by die hoof, en een by die voete, waar die liggaam van Jesus gelê het. Nou, dit is my amazing dat Dr. Lightfoot, wat in die 17de eeu, 'n kenner op die Hebreëse teks is, die Hebreëse taal wat natuurlik die Ou Testament is, en ook 'n teoloog, 'n Griekse kenner, vertel van hierdie verhaal as hy sy kommentaar skryf, en ek stem 100% saam met hom, want dis die eerste wat my opgeval het. Nie dat my 100% saam met hom stem enigiets beteken nie, maar dit is vir my wonderlik toe ek het lees, het dit my getref. En hy skryf, hy sê hierdie gedeelte wys terug na Eksodus 25 vers 18. Nou, as jy Eksodus 25 vers 18 gaan lees, luister wat daar staan, wie wil gou dit oopmaak? Mag gehoop daar. Eksodus 25 vers 18. Eksodus 25 vers 18 sê, maak ook twee gerubs, gerubs is engele. Maak ook twee gerubs van goud, van drywerk moet julle hulle maak. So in die tempel moes daar hierdie gerubs gemaak word, en hierdie gerubs is bo op die ark geplaas, en by hierdie ark, wat was bo op hierdie ark gewees, was die versoendeksel gewees. So aan die twee ente van die versoendeksel, so daar was twee engele geplaas aan die kante van die versoendeksel. En die ongelooflike is, die oomblik as Jesus opstaan, wat sien Maria eers? Is twee engele aan die twee kante waar Jesus gelê het. Wat wil hy kom sê? Wat wil Johannes vir ons vertel? Johannes wil vir ons vertel, die ark is nie meer hier nie, die versoendeksel is nie meer hier nie, want Christus Jesus is die versoening vir die mens. En sy mis dit. Sy mis dit, omdat sy vasgevang is in haar eie manier van leef. Sy is besig om so te huil, dat sy alles mis, sy mis hierdie ongelooflike, hier is die versoening. Die versoening het plaasgevind. Moes sy nie opgewonde gewees het? Ek meen, dit is soos klein Jackie, wat die Romeis is voor hom, maar hy is nog steeds besig om te huil. Menigte Christene is besig in die lewe deur te gaan, en hulle mis alles wat God besig is om te doen. Christus het gekom en hy het versoening kom bring. En dat is die ongelooflike, is hierdie twee engele. Die eerste wat hulle doen as hulle met Maria praat, is hulle vra, vrou, waarom ween jy? As jy na die teks gaan kyk, in die oorspronklike taal, is hulle besig om haar tereg te wys. Vrou, wat soek jy? Vrou, waarom ween jy? Wat is dit dat jy so in 'n toestand is hier by die graf? In Lukas 24 vers 5 sê die engele vir haar die volgende. Hulle sê vir haar, en toe hulle baie bevrees word en met hulle aangesigte na die aarde buig, sê die manne vir hulle, waarom soek julle die lewende by die dooies? Waarom soek julle die lewende by die dooies? Wat soek julle hier? Wat julle kom maak om hier aan te kom? Wat soek julle hierso waar die grafte is? Ek kan maar net so vinnig wil ek iets hieroor sê. Dis vir my baie keer die ongelooflikste hoeveel Christene nog steeds graf toe gaan na hulle geliefdes toe.
Wat soek jy die lewende by die dooies? Is dit nie dat die Sadduseërs, onthou julle die Sadduseërs het geglo dat daar nie 'n opstanding is nie, hulle glo in engele nie. En wat sê Jesus vir hulle? Jesus sê vir hulle dat van in die Ou Testament al wys God dat hy God is van die lewendes. Hy sê, ek is die God van Abraham, Isak en Jakob. Hy is nie die God van dooies nie, maar van lewendes. Maar Christene, of mense wat bely dat hulle Christen is, gaan elke nou en dan graf toe en gaan sit blommetjies daar. Is dit vir die wurmpies? Wat is dit? Wat het gemaak dat ons as Christene soos die heidene begin raak het? En daarmee saam gaan al die groot standbeelde en goed wat ons daarop sit. Rus en vrede. Hy rus definitief nie. Of hy's in die hel of hy's in die hemel, maar rus doen hy nie. Ergens het die kerk van die Here Jesus Christus soos die wêreld begin lyk. Partykeer hou ek begrafnisse en dan wonder ek by myself, is dit 'n Christen of is dit 'n wêreldling? Wat gaan hier aan? Die gebruike wat ons besig is om te voer, terwyl ons dit doen, wonder ek by myself, glo ons regtig waar in die opstanding? Glo ons in die opstanding van die lewe, of glo ons dit is werklik waar die einde? Het die vroeë kerk nie opgewonde gewees as iemand gesterf het nie? Was die vroeë kerk se kenmerk nie dat hulle gesê het, yes, hierdie persoon is dood? Nee, yes, hierdie persoon lewe. En dis waar ek wil wees. Maar ek dink die tragedie van die dag is, dis nie waar ons eintlik wil wees nie. So liefste hier wees. God is in beheer. As ons praat oor die God wat die opstanding so presies beplan het, en in hom is daar lewe. Christus het opgestaan. Daar's lewe. God het dit so bepaal. Dan moet ons vir mekaar sê as kinders van die Here, as ons vergeet dat God in beheer is van alles, soos wat hy bepaal het, soos wat hy gesê het. Wat sê hy vir sy disippels die hele tyd? Ek gaan sterwe en in 3 dae opstaan. Hy sê dit, hy verkondig dit vir hulle. En dan vind dit plaas, en hulle is in sak en as. Maria huil. Ek het hierdie week by die Bybelstudie 'n teksvers wat vir my so ongelooflik is. En dan gaan ek 'n paar ander teksverse. Net dat ons by mekaar verbykom by hierdie punt van, daar is lewe. Onthou dit, God is in beheer van dit alles. Kom ons lees hierdie Psalm, en dan gaan ek 'n paar gedeeltes saam lees. En die Psalm wat ons in die Bybelstudie hanteer het, was Psalm 139. Ek gaan net een vers, ek gaan nie die hele gedeelte lees nie. As jy vanmiddag 'n lekker gedeelte wil lees voordat jy gaan slaap, lees Psalm 139 heeltemal weer. OK, ongelooflike mooi gedeelte. Psalm 139. Vers 16. U oë het my ongevormde klomp gesien. Want in vers 15 vertel hy ons dat hy ons gevorm het in die moederskoot. En dan sê hy vers 16, u oë het my ongevormde klomp gesien. En in die boek is hulle almal opgeskryf, daar dat alles bepaal was toe nog geen een van hulle daar was nie. Dis die God wat ons aanbid, die God wat bepaal het, dis die oomblik waarin Christus gaan sterwe, dis die oomblik wanneer hy gaan opstaan, dis die God wat ons aanbid. Maar daai God is dieselfde God wat in Johan Louw se lewe bepaal het, wat se dag hy sal gebore word, en wat se dag hy sal sterwe. Dis my God. En die duiwel het hom nie kom vat nie, en niemand het sy lewe ingekort. Niemand. My God het bepaal, dis hoe dit sal wees, en jy gaan in trane wees, die res van jou lewe, as jy nie beginne glo in die God wat in beheer is van alles in jou lewe nie.
gaan jy in 'n toestand wees die res van jou lewe. En jy gaan hardloop van een emosionele opgang tot 'n ander emosionele. En dit gaan soos 'n rollercoaster. Jy al 'n rollercoaster gery, dit maak jou naar. Jy so gaan jy op en dis malligheid. Okay? Mense geniet dit. Maar dis terrible as dit in jou eie lewe is. En meeste mense lewe so deur die lewe. Dan gaan dit goed en dan is hulle happy. En dan is dit bad en dan is hulle af in die sak. En as. En hulle, jy kom na hulle toe en sê, "Ai, gaan dit?" Nou, wat moet 'n mens nou sê? Wel, is terrible. Ek weet, as God dood is, dan is dit 'n terrible plek waar jy nou in is. 1 Samuel 2 vers 6, en so 'n paar teksverse net oor hierdie gedagte vir julle lees. 1 Samuel 2 vers 6, die Here maak dood en maak lewend. Hy laat neerdal in die doderyk en hy laat daaruit opkom. Dis my God. My God is in beheer van alles. Hy maak dood en hy maak lewend. En as jy Hebreërs gou wil aanhaal en jy dink by jouself, maar is daar nie 'n teksvers wat sê en die duiwel het die mag oor die dood nie? Hebreërs 2 sê dit, ja, okay. Waaroor gaan hy teks gedeelte? Hebreërs 2 gaan daaroor dat jy 'n keuse het in jou lewe terwyl jy lewe, of jy vir die Here gaan leef of nie. Maar die oomblik as jy sterwe, dan is jy in die mag van die duiwel jy wil hê. Dis waaroor dit gaan. Maar hy het nie mag oor die dood nie. Hy kan jou nie dood maak nie. Die een wat jou lewe tot einde bring is dieselfde een wat die lewe laat begin. Dis die God wat ek aanbid. Job 21 vers 21. En Job het gesê nadat hy alles verloor het, naak het ek uit my moeder se skoot gekom, naak sal ek daarheen terugkeer. Die Here het gegee, die Here het geneem. Die naam van die Here is sy geloof. Wat daarvan as ons dit werklikbaar begin leef? As jy alles verloor. As jy alles verloor. En jy sê, terwyl jy alles verloor het, staan jy, en Job het al sy kinders verloor in een dag. Hy het sy besigheid, alles wat daarmee saamgaan het hy in een oomblik verloor. En Job kan sê, sonder dat hy die volheid van Christus weet, dat Christus sou kom, die sterwe van Christus, die opstanding. Mense, Job het nie die kennis van jou en my nie. En Job kan sê, na alles kan hy sê, die Here het gegee en die Here het geneem. Die naam van die Here is sy geloof. Is dit die God wat jou? Kom ons kyk nog 'n teksvers. Deuteronomium 32 vers 39. Aanskou nou dat ek is en dat daar geen God naas my is nie. Ek maak dood en ek maak lewend. Ek het verbrysel. Afrikaanse vertaling, ek het siek gemaak en ek het genees. En daar is niemand wat uit my hand uit red. Efesiërs 1 vers 11. In hom, in wie ons ook 'n erfdeel ontvang het, nadat ons van tevore daartoe verordeneer is, ooreenkomstig die voorneme van hom, wat alles laat werk volgens die raad van sy wil. Alles. Is daar een ding in hierdie wêreld wat gebeur sonder God se wil? Nou wat gaan aan met jou en my? Wat gaan aan met ons lewens? As dit is die God wat ons aanbid, maar ons is nog steeds besig in ons lewens om te lewe asof Christus dood is. Maria, as hy maar net kon onthou, haar broer sterwe, en Jesus ontmoet hom. Hy wag spesiaal dat dit 4 dae is nadat die broer al dood is. En Jesus sê vir hom, ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo, sal lewe al het hy ook gesterf. Ek het dit al vir julle gesê, maar is vir my so mooi, Moody wat sê, as jy by enigiemand hoor, dat Moody gesterf het, moenie daai persoon glo nie, ek lewe nou meer as wat ek ooit tevore in my lewe geleef het.
dan vers 26, en elkeen wat lewe en in my glo, sal nooit sterwe tot in ewigheid nie. Glo jy dit? In die Sondagmôre. Die Sondagmôre, toe dit in 'n toestand is, en sy's by die graf, en sy's besig om te huil, toe glo sy dit nie. Ek wil vir jou sê, en ek dink as ons na mekaar se lewens moet kyk, is ons grootste probleem vandag in die kerk van die Here Jesus Christus, is die Sondagmôre. Wat daarvan as ek regtig geglo het dat hy opgestaan het? Wat daarvan as ek regtig geglo het hy lewe hier binne in my elke dag van die lewe? Sou ek in hierdie week gedoen het wat ek gedoen het? Sou ek van daai persoon gepraat het wat ek gesê het, as ek regtig geglo het hy lewe hier binne in my? Wat sou bepaal het hoe ek gelyk het in die wêreld as ek regtig glo het hy het opgestaan die Sondagmôre? Wat sal gebeur as ek regtig waar dit glo? Wat sal gebeur met elkeen van julle wat hier sit as jy regtig glo Jesus Christus lewe vandag en hy lewe hier binne in my? Wat sal gebeur met die wêreld daar buitekant as jy instap in jou werksplek? Wat sal gebeur? Wat sal jy wil vertel as jy dit glo? Wat sal gebeur met die ergste krisis op hierdie stadium in jou lewe as jy glo God is in beheer van alles? Hy heers op hierdie stadium in my lewe. Wat sal gebeur met die ergste krisis op hierdie stadium in jou lewe? As jy glo God leef. En daarom kan ons sien, daarom lyk die wêreld en die mense wat in die kerk is, lewe dieselfde. Daarom dieselfde goedjies wat die wêreld tref en hulle ontsteld maak, dieselfde goed maak die Christene ontsteld. Hulle lyk dieselfde. Dieselfde hartseer. En dan terwyl sy besig is om af te buk, staan sy op by die graf uit en sy draai om. En dan is dit Jesus wat haar die keer ontmoet. En Jesus gaan haar weer vermaan. Die engele vermaan haar, Jesus vermaan haar ook. En Jesus vra vir haar, behalwe dat hy vir haar vra, hoor hierson, wat soek jy hierson? Kyk gou na daai gedeelte, Johannes 20. Ons gaan terug na daai gedeelte, Johannes 20. Vers 15 sê, Jesus sê vir haar, vrou, waarom ween jy? So dis 'n teregwysing. Vrou, waarom ween jy? Het geen rede om te ween. En dan sê hy vir haar, interessant genoeg, wie soek jy? Wie soek jy? Wie soek jy? Wat soek jy hier? Wie is jy besig om te soek hierso? Want as jy weet wat Christus kom doen het, dan sou jy hom nie gesoek het nie. So eintlik is jy besig om iets anders te soek hierso. Wat soek jy hier? En dis baie keer die vraag wat ons vir ons elke keer moet afvra as ons in 'n toestand is dit, wie is jy besig om te soek? Wie is hierdie Jesus vir jou? Want dis die vraag, wie is hy vir jou? Is hy die een wat beloof het hy sal opstaan, of wie is hy? Is hy die een wat jy elke Sondag gaan jy 'n bietjie kerk toe en jy trek vir jou as jy wil bietjie netjies aan en jy kom en jy sit in die kerk en hier is dit lekker en dan het jy 'n paar mense ontmoet en dan gaan jy weer huis toe. Dis baie keer mense se Jesus. Dis nie Jesus wat jou verander nie. Dis nie Jesus wat jou transformeer nie. Dis nie Jesus wat lewendig is nie. Dis 'n Jesus wat jy ingekleer het en jy maak hom wie jy wil. Wat soek jy hier? Wat soek jy hier? Dit is my ongelooflik in die Ou Testament ontmoet ons 'n man met die naam van Elia. Elia was een van hierdie magtige profete. Magtige man van God. En hy's alleen, meeste van die tyd in sy lewe. Of hy dink hy's alleen, God het natuurlik 'n bewaring gehad, 'n klomp ander mense wat ook vir hom geleef het. Maar Elia moet hierdie hele volk konfronteer. Hy moet vir Agab konfronteer. Isebel moet hy konfronteer. En hy doen dit. En hy kondig aan die eerste keer as hy ontmoet, dan kondig hy aan, God gaan nie weer reën laat gaan plaasvind nie.
En vir 3 jaar vind dit so plaas. En dan kom Elia en hy ontmoet vir Agab, hy sê Agab, bring al die profete, ons ontmoet op Karmel, op die berg. En terwyl hulle daar ontmoet, dan vind daar ongelooflik plaas. Natuurlik die heidene, hulle herhaal goeders, en die heidene is die hele dag besig om te dans, en om hulle goeie aan die wakker te kry, want dis wat jy moet doen. Nee, as jy heiden sy God het, dan moet jy hom 'n bietjie wakker maak. In die Hebreëse taal is daar 'n paar dinge wat hulle sê van hierdie heidense God, wat Elia vir hulle sê. Hy sê vir hulle, lyk my 'n bietjie kamer verlaat. Dis een van die goeie. Dit is in Hebreëus. Lyk my, hy is 'n bietjie slaap. En dan is wat doen hulle? En hulle die hele tyd, en hulle herhaal woorde. Dis wat heidene doen. Baie keer het vir my interessant hoe heidense goeders teruggekom het in die kerk. Mense sal een reël van 'n lied herhaal, tot jy later voel jy wil mal raak. Een van die liedere wat ek onlangs op hier is, Rain on Me. Ek weet nie hoeveel reën wil jy moet op jou val nie. Maar het lyk vir my, dis 'n klomp reëls. En dit net, Rain on Me, Rain on Me. Dit is hoe die heidene gedoen het. Terwyl hulle daar gechant het hulle gesê, "Wow, kom vier." En hulle die hele dag aangegaan. En toe dit nie werk nie, begin hulle self te sny, want jy moet daar iets doen. Performance. Okay. En Elia, sy God leef. En omdat Elia se God leef, sê Elia, hoor hierso, grawe 'n gat hier rondom die altaar. Hulle grawe 'n gat rondom jou. En hy sê, bring bakke water. Hierdie ouens probeer vuur uit die hemel uitkry. Elia probeer dit moeiliker maak. En hy gooi water. En hy gooi water. En hy gooi so water oor, dat die water oor die altaar loop, en dit vul hierdie rand hier rondom. En toe bid Elia. En God aan. Want hy is 'n lewende God. En al die water droog rondom dit op. En nou die ongelooflike is van hierdie verhaal is, jy dink nou, Elia stap daar huis toe, en hy sê, wel, my God is groot. Hoe amazing is hy? Jy moet nie eie mens sien nie, want dit is frightening wat nou gebeur. Okay? Hy sê, okay, wonderlik, moenie worry nie, God is in beheer van alles. Kyk hoe hy ongelooflik voorsien. Hy hoor Isebel stuur 'n boodskap en sê, as Elia vandag nog, as die dag uitgaan, nog lewe, dan is ek nie die koningin, min of meer woord. Okay. Elia hoor dit, en hy gaan en hy vlug. En nou is hy in 'n toestand. Elia is in 'n toestand. En daar is hy, en die Here gee hom kos. Die Here voorsien vir hom in 'n hardloop. Daar hardloop hy. En die Here vat hom in die woestyn in. Vir 40 dae trek hy in die woestyn in met die kos wat hy gekry het, wat God vir hom voorsien. Die engele het vir hom kos gegee. En dan kom hy daar in die woestyn in, en God ontmoet hom. En wie wat vra God vir hom? Wat maak jy hier? Wat maak jy hier? Dis een van die wonderlikste vrae wat God vra vir die mens. In die ergste toestand waarin jy ooit kan beland, is die eerste vraag wat God jou vanmôre wil vra as jy in sak en as gaan sit. En jy voel op moedverlose vlakte, en watter vlakte jy ook al sit. Wie wat die vraag van die Here vir jou môre vra is, wat soek jy hier? Gelowige, wat soek jy hier? Hoe is dit moontlik dat God vir jou so baie kan wys, dat ek in beheer is, dat ek lewe? Hoeveel keer moes God vir Maria sê, hoeveel keer moes Jesus vir Maria sê, Maria, my volgelinge, dis wat gaan gebeur, ek is in beheer van alles, ek lê my lewe op my eie af, niemand neem dit van my af nie,
dis ek is in beheer van alles. En dan is dit die ongelooflike wat plaasvind. Is Jesus noem haar stem. Maria. En wat gebeur met Maria? Nadat sy dit hoor, Jesus sê vir haar Maria, sy dra haar oor om en sê vir hom, Rabboni, dit beteken meester. Die ongelooflike is, wat wil Johannes vir ons vertel deur hierdie ding dat Jesus haar noem op haar naam? En dat sy antwoord daarop, dat sy sy stem ken. Wat sê Johannes 10? My skape ken my stem. En dis die wonderlike vanmôre, as jy in die kerk van die Here Jesus Christus, as jy saamkom as kerk van hom, ons is hier saam as kerk van hom, en jy is in moedeloosheid, het ek nodig om die woord weer vir jou te vertel, wat sê God se woord? En wat sal gebeur as jy God se woord weer hoor? Jy sal sê, Rabboni, meester. Dis wat met 'n gelowige gebeur. 'n Kind van die Here hoor die stem van God. En hy luister onmiddellik en sy hele lewe word verander. En iemand wat nie 'n kind van die Here is nie, stap hy uit en hy is in dieselfde toestand as wat hy ingekom het. En dan gryp sy hom vas. En Jesus sê vir haar, raak my nie aan. En dis bietjie weird. Hoekom sê Jesus dit? Hoekom sê hy vir haar, raak my nie aan? Wel, as jy gaan kyk net 'n bietjie later, gaan 'n man sê Jesus hom nooi en sê kom vat aan my. Thomas, kom vat aan my. Hoekom sê Jesus hier vir Maria, Maria, moenie my vashou nie. Dit is interessant dat die Griekse woord het te maak met jy klou. En Maria is nog steeds op die punt van klou. Wat het sy in die begin van die huwelik gesê? Sy het gesê, as jy hom weggeneem, ek gee hom net weer vir my dat ek hom net weer kan terugplaas. Nou sien sy dat hy lewe en wat wil sy hê? Hy moet net nie gaan. Jesus beloof hulle dat hulle nou gaan moet lewe uit geloof uit. Nie meer wat jy sien nie, maar uit geloof uit vertrou wat hy vir jou gesê het. Jy sien, terwyl mense in angs lewe, terwyl mense nie werklik waar glo nie, wat is dit wat hulle wil sien? Tekens. Jesus sien, ons wil hom vashou, ons wil sy stem hoor. Hoekom wil mense dit doen? Want hulle het nie geloof nie. Hulle het nie geloof nie. En dis hoekom hulle wil vashou. Gaan hy regtig waar in beheer wees? Gaan hy regtig waar hier bly? Gaan hy regtig waar alles regeer? Of moet ek hom hier by my hou? Here, bly net hierso. Here, as jy net hierso bly dat ek hier kan sien, dan sal ek hier glo. Johannes 14 vers 1 sê, laat julle hart nie ontsteld word nie, glo in God, glo ook in my. In die huis van my Vader is daar baie wonings. As dit nie so was nie, sou ek dit vir julle gesê het, ek gaan om vir julle plek te berei. En as ek gegaan het en vir julle plek berei het, kom ek weer en sal julle na my toe neem, sodat julle ook kan weet waar ek is. En waar ek heen gaan, weet julle, en die weg ken julle. En dan as Thomas vra, hoe weet ons dit? Dan sê hy, want ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader toe behalwe deur my nie. Die wonderlike van hierdie boodskap is, Jesus sê vir haar, raak my nie aan nie, want ek het nog nie opgevaar na my Vader nie, maar ek gaan na my broeders en sê vir hulle, ek het nog nie opgevaar nie. Dit gaan nog beter raak vir julle. Want as ek na my Vader toe gaan, wat sal gebeur? Die Gees sal gestuur word. En hy sal kom getuig van my, hy sal woning maak hier binne in julle. Dit gaan soveel beter raak. Kinders van die Here, as jy die woord het, en die Heilige Gees is binne in jou, dan is jy op die beste plek in jou lewe. Hy is hier binne in jou. Hy wandel nou saam met jou. Is nie awesome nie? Dit wat Maria het 'n behoefte gehad, Here, ek wil net aan U vashou. Jesus sê, ek gaan na my Vader toe, man, ek gaan by julle kom bly. Wat gebeur in jou lewe as jy verstaan dat Jesus net by my kom bly?
Hoe verander dit die manier hoe jy leef as Jesus hier by jou kom bly? Dan sê Jesus vir die volgende. Hy sê ek vaar op na my Vader en julle Vader, my God en julle God. Hy sê, gaan vertel dit vir my broeders. Vertel dit vir my broeders. En hierdie broeders sluit almal in. Dis nie net broers nie, maar 'n suster so. Hy sê, gaan en vertel vir hulle. Ewe skielik wat geplaasvind is, Christus het sy lewe afgelê vir sy broers. En hy wil hê hulle moet teruggaan en dit vir sy broers vertel. Daar's 'n nuwe familie wat geskep is. Die opstanding het plaasgevind, 'n nuwe familie het sy lewe gekry in Christus Jesus. Nou is ons broers en susters van mekaar. Jesus praat met die mense as hulle na hom toe kom en sê, jou moeder en jou broers is hier buite. Sê Jesus vir hulle Matteus 12, vers 47. Toe sê iemand vir hom, daar staan die moeder en die broers buite en wil graag met u praat. Maar hy antwoord en sê vir die een wat hom dit vertel het, wie is my moeder en wie is my broers? En hy steek sy hand uit oor sy disippels uit en sê, daar is my moeder en my broers. Want elkeen wat die wil doen van my Vader wat in die hemel is, die is my broer en my suster en my moeder. Daarom van daai oomblik af, as die kerk van die Here Jesus gepraat het, as mense gepraat het oor ander gelowiges, het hulle begin praat oor hulle broers. Hulle broers. Hulle broers in Christus, iets het niet geraak. Ek gaan na my Vader toe. Ek gaan nie hier bly. Want my koninkryk is nie van hierdie wêreld. Die grootste probleem is, jy wil 'n koninkryk hier hê, is dit nie. En daarom is jy in Maria se toestand in die begin by die graf. Want jy wil hê die koninkryk moet hier wees. Jy's so vasgevang in hierdie wêreldse koninkryk dat al wat jy wil hê is, jy soek vir Jesus net om in te kom in hierdie koninkryk wat jy geskep het en net alles reg te maak soos jy wil dit hê en dan is dit piekfyn en dan kan jy aangaan met jou lewe. En dis wat jy wil doen. Jy soek hom hierin dit wat ek wil hê jy moet verander. En hy sê nee, ek regeer al klaar. Hy sê Here, maar asseblief, wil jy nie net hierdie goedjies verander nie. Asseblief, doen net hierdie goedjies soos ek dit wil hê. Dan is dit great en dan is hy my meester en dan is hy wonderlik. Die Here sê nee, ek regeer. Ek regeer al klaar. Kan jy die Here vertrou dat hy regeer in jou moeilikste tye in jou lewe? Kan jy hom glo dat hy regeer in die moeilikste tye in jou lewe? Kan jy dit glo? Is dit die God wat jy aanbid? Mense beweeg weg van die graf af, van die dood af, van die angstigheid in jou lewe af. En nou op 'n rollercoaster ry in jou hele lewe. Christene behoort nie so te leef nie. Christene behoort nie onder te wees in die volgende oomblik bo en die volgende oomblik onder en die volgende oomblik bo nie. Die enigste rede hoekom jy so lewe, is omdat Christus Jesus in jou lewe nog in die graf is. En hy is nie meer daar nie. Hy is die totale, volkome versoening vir ons lewens. Dit behoort jou opgewonde te maak. Want dis al wat saak maak. Here Jesus, ek wil hê jy moet die versoening wees vir my. Alle hel kan losbreek hier op aarde, maar Here, dat u versoening vir my kom doen, het beteken, ek staan in 'n verhouding met die Vader, wat Christus moontlik gemaak. Dit is verreweg die beste. Niks wat die wêreld aan my kan doen, niks wat die wêreld kan hier plaasvind hier op aarde, kan wegvat dat daar volkome versoening in Christus is nie. Die twee engele sit daar en hy's nie meer daar nie. Versoening is bewerkstellig. Kan jy verstaan hoe ons nodig het om weg te beweeg van die graf af om die volmaakte en die volledige te sien? Want solank as jy met die graf by mekaar vasgevang is, dan lewe jy nog in vrees oor al hierdie goedes en dan mis jy die wonderlikste boodskap. Versoening is bewerkstellig. Gaan vertel van my broers. Maria draai weg en sy hardloop om te gaan vertel. Sy is gehoorsaam. Die ongelooflike as jy daai verhaal lees, en jy sit jou oë en jou hele liggaam in daai tyd en daai kultuur en dan weet jy,
vir 'n vrou om te hardloop na ander mans toe en vir hulle 'n boodskap te vertel, terwyl die heersende gedagte van die mans in daardie tyd was, jy kan nie 'n vrou vertrou nie. Maar dit maak nie saak nie. Want as Christus die opdrag gegee het, dan doen jy dit, want hy lewe. Die vrou by die put, wat die slegste vrou was in die dorp, het geen bekommernis oor wat die dorp meer van haar dink nie. Sy wil terughardloop in die dorp en vir die dorp sê, kom kyk. Transformasie het plaasgevind. Dit gaan nie oor wie jy is. Dit gaan oor die boodskap wat jy vir die wêreld gaan vertel. Hy lewe. Hy lewe. Dit is die hardste boodskap wat mense sien oor dat hy lewe. As jy lewe, asof hy lewe. Amen. Kom ons buig ons hoofde.